Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Ja, hier op 'n Saterdagoggend, en hoe lekker is dit nie? En lekker Saterdag is bly maar net 'n lekker dag, en dankie vir die groep wat ook op Saterdag saam ons stilte tyd doen. Nou, ons is by Psalm 27 en dis een van my gunsteling. Psalm 27 is net een weer soos Psalm 23, soos Psalm 18, soos soveel van die ander psalms, een van daai powerful psalm. So, kom hoor wat sê hy. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my lig en my redding. Vir wie sal ek vrees? Die Here is my toevlug van my lewe. Vir wie sal ek bang wees? As kwaaddoeners op my toesak om my lewendig te verslind. Ja, as my teestanders en my vyande, struikel hulle self en val. Is dit nie bemoediging nie? Vir wie sal ek bang wees? Want die Here is my redder. En daar's vyande en daar is mense wat my wil verslind en daar is in 'n land van geweld en moord en korrupsie is daar maar net hierdie gevaarsone, maar dan sê hy, my teestanders en my vyande sal self struikel en val. Hoekom? Want die Here beskerm my. Is dit nie jou gebed ook nie? Ek weet ons almal sit met daai vrees, daai bekommernis. Ons sien dit dag en nag by die kerk hoe lidmate, mense nie na donker wil ry nie en kinders nie na donker en ons leef verskriklik agter ons sekuriteitshekke en ons alarms en beams, en ek saam met jou, ek verstaan dit 100%. Maar die Here beskerm ons. En ons vrees nie, ons leef nie in vrees nie. Ons leef met 'n roeping. Ons leef in gehoorsaamheid. Ons leef nie roekeloos nie, maar ons leef in gehoorsaamheid aan die Here, want selfs ons teestanders sal val, struikel en val. Wanneer? As die Here red. As die Here my Here is. Ek sal nie vrees nie, want God se hand is op my, en ek wil saam met mense bid wat konstant in vrees leef, wat in vreesomstandighede werk toe moet ry, wat in vreesomstandighede elke dag hulle self bevind, elke aand in vrees gaan slaap. Ek wil vir mense bid om vry te kom van daai vrees, want God is jou Here. Jesus het jou lewe. Jesus beplan en hy sê, selfs my teestanders en my vyande, hulle kan struikel en val, want die Here is by my. Kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, ons word oorweldig met vrees teesdae. Elke dag as jy jou koerant oopmaak, is dit moord en doodslag. Here, is geweld en is, Here, net te hartseer om te sien wat gebeur. Maar Here, ons kom en sê, maar ek is nie deel van die skare nie. Ek is nie deel van die media en die massa en die statistiek nie. Hoekom? Want die Here beskerm my, want U is my regterhand, Here. U plaas U hand op my en U plaas 'n skild rondom my, Here, en U beskerm my teen my vyande, dat ek nie hoef te vrees nie, Here. En dan die wonderwerk, selfs my vyande kan struikel en val as die Here by my is. Dankie daarvoor, Here. Ek bid nou vir mense wat worstel elke dag met hierdie vrese, dat hulle net sal weet, God is by my, God beskerm my, God bewaar my. Dankie daarvoor, Here. Ons bid dit vir ons kinders, ons bid dit vir ons geliefdes, ons bid dit vir alles en almal om ons. Ek bid dit vir my gemeente en almal om my, Here. U beskerm ons. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.